3, 2, 1, aksie. Ek dink dit is op hierdie stadium veilig om te sê dis nie 'n komedie nie. Ek het my aanvanklike, hoe ek die teks aanvanklik geskryf het voordat ons begin werk het, was 'n baie ligter teks, maar omdat die onderwerp, die einde van die wêreld, is nie heeltemal so snaaks soos wat ek gedink het dit is nie. Wat van 'n wêreldoorlog met kernwapens, chemiese wapens en biologiese wapens? Bloep, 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 bloep. Amper enigiets kan die einde begin. Het is nogal opwindend om saam met Chris te werk, want hy is onuitputbaar. So jy gaan in sulke lekker lang repetisies in en jy werk hard, maar dis baie intens en dit was 'n groot goeie leerskool vir my gewees. In Suid-Afrika, in Afrikaans noem ek die Doomsday Preppers sommer regmakers. Regmakers. Was daar nie destyds so 'n pil nie? Regmakers vir babbelas, is dit nou 'n voorboedpil? Jammer. My naam is Wynand Leroux en ek is 'n skrywer, joernalis en 'n regmaker. Nee, ek is eintlik 'n regmaker nie, ek is meer van 'n verkeerdmaker. Verskillende karakters, Chris se vertolking daarvan. Ek geniet dit nogal, want ons so lekker variasie om mee te werk en dit was nogal vreeslik lekker om te eksperimenteer in verskillende rigtings met waar wil ons hierdie karakter plaas en daardie karakter plaas. Maar as mense nou die produksie kom kyk, sal hulle ook sien daar's nou ietsie agter elke karakter wat spesiaal is, wat nogal wonderlik was om te ontwikkel. Soveel vrees kan 'n mens dryf tot waansin, reguit in 'n mal is en Wynand, kyk vir my. En voel dan nou nog 'n moeder se naalstring en 'n vader se teleurstelling by die mengsel, roer, prut, kook, roer weer en voeg 'n knypie skuldgevoelens, donker en aartappels by en sien daar. Jy gaan nie lag nie, maar jy gaan 'n bittergoeie konsert sien, vermoed ek. So, dis dit. Ek glo dit is vars en iets anders. Dit is baie oop en almal kan nie uitstap en vir 'n slag regtig waar 'n lang debat met 'n paar biere hê oor wat hier aangaan. So dit is definitief nie voor die hand liggend en eenvoudig nie. Ag, gaan ons alweer met die melodrama. Nee, sny die deel van die testament, ek het nie 'n testament nodig nie, want ek het niks.